Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Lukas 21 verse 29 en 30. Sodra julle sien dat hulle die vyeboom en al die ander bome uitloop, weet julle vanself dat die somer naby is. Vandag se boodskap is getiteld Let op die seisoene. Soos wat die seisoene kom en gaan in ons lewens, wonder mens onwillekeurig wat God vir ons beplan het. Vir die meeste gelowiges bestaan die lewe daaruit om ons siele te deursoek, prioriteite te bepaal en keuses te maak rakende ons geloof en leefstyl. Wanneer ons ouer raak, verander die seisoene egter. Dalk is dit 'n geval van 'n leë nes, soos wat jou kinders die huis verlaat om hulle eie nes te skrob. Terselfdertyd is dit 'n seisoen van innerlike ondersoek waar jy jou lewe en prioriteite heroorweeg. Verlies aan gesondheid, krag en verstandelike vermoë of die verlies aan 'n lewensmaat of tydgenote is ook seisoene waarmee ons rekening moet hou. In die tyd raak 'n mens ook bewus dat ons tye in God se hande is. Ons kan egter so behep raak met die seisoene wat verby is, dat die hede met al sy moontlikhede by ons verbygaan. Herinner jouself daaraan dat elke seisoen geskenke het om te bied. Gryp dit aan met dankbaarheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons is so behep met die verlede dat vandag met al sy mooi en vreugde by ons verbygaan. Leer ons om elke dag aan te gryp met vreugde en dankbaarheid. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.